Julle, ons wil sê baie welkom, dis tyd, baie welkom dat julle by ons inskakel vanavond. Dankie dat julle saam met ons week van gebed hou. En ek gaan vanavond begin deur vir my kollega 'n klompie vrae te vra, want ons wil spesifiek kyk na ons jeugwerk. So, Willem, ek wil graag begin deur vir jou te vra, hoekom het ons katekisasie en hoekom het ons sondagskool? Dankie, ja, kan ek net vinnig voordat ek begin, voordat almal dalk vergeet, maar Dominee Anton verjaar vandag, so baie geluk vir hom. Maar net dat julle weet, as julle nou in gebed intree, is dat ook iets om voor dankbaar te wees. Baie geluk, Dominee Anton. En dan sonnaarskool en kategese, ek het nouydag het ek met Gert van die Merwe gepraat, hy het sy doktersgraad gepraat, gedoen oor huisgeloof en huisgodsdienst en waar sonnaarskool kategese en al die goedes vandaan kom, deel van sy studies. Hy het my vertel dat 'n groot deel van kategese sonnaarskool begin het in 'n tyd toe baie mense in die industriële wêreld ingegaan het en begin werk het, mans en vrouens en almal het meer begin werke doen het en die kinders was by die huise en op 'n stadium toe moes hulle die kinders half begin besig hou ook. So deel van dit was as 'n begin om vir kinders te leer van hulle toe sê hulle wel ons het nou tyd met kinders want ouers is by die werke. So kom ons leer hulle van die Here en toe hulle deel van dit het was daar sonnaarskool oor begin het. Nou katekisasie het lank voor dit begin waar mense tot bekering gekom het en hulle moes geleer geword het in die geloof en dit het begin in die vroeë kerk al. Daar was baie streng reëls rondom dit in elk geval. Vir ons as gemeente is dit verskriklik belangrik. Ons het gesê 'n tydjie terug vir mekaar omdat God vir ons lief is. Ons weet God is vir ons lief. Hy het sy seun gestuur om vir ons te sterf. Ons weet God wil vir ons goeie hê en hy sy liefde in sy liefde versorg hy ons, in sy genade red hy ons. En al dit, so omdat God ons lief het, wil ons ook kinders lief hê en hulle leer in die waarheid. So as ons die vraag wil antwoord is, hoekom het ons sonnaarskool, is dit vir ons een van die groot redes ook vir ons jeugbediening is, ons besef God het vir ons lief. En omdat hy ons lief het, wil ons ook ons kinders lief hê. Nou ek weet, nou of, ons gaan nog praat oor die ouers se verantwoordelikheid en dit, maar die belangrike ding is, ouers se verantwoordelikheid is om seker te maak dat hulle kinders waarvoor hulle ingestaan het by die doop geleentheid waar God gesê het hierdie is my kind en ek wil ook graag hierdie kind inneem in die verbond het ouers gesê dankie Here dat u ook my kind ons kind inneem in die verbond en maar ons sal die verantwoordelikheid vat om hierdie kind te leer en te laat leer en die kerk wil die geleentheid bied vir ouers by die kategese en by die sonnaarskool om 'n aanvulling te wees op dit wat die ouers ook vir hulle wil leer. So dis deel van toerusting wat ons wil bied om ouers te help om hulle kinders te leer en te laat leer in die kennis van waarheid en in die kennis van liefde, ook vir liefde vir hulle naaste en medemens en al die. So, hoekom doen ons sonnaarskool? Om ons kinders, om ons ouers te help om hulle kinders te leer in die wil van die Here, is die kort antwoord. Die tweede vraag wat ek wil vra of opvolg daarop, ouers maak 'n belofte voor baie getuies. Die verbondsbelofte wat hulle maak. Verduidelik 'n bietjie dit vir ons. So, dis interessant. Baie mense dink hulle bring hulle kind as 'n kind klein is en hulle moet nou gedoop word is dis hy ek wil my kind kerk toe bring en my kind vir die Here groot maak. Dis baie mense se oorspronklike gedagte is ek wil my kind laat doop want ek wil my kind vir die Here groot maak. Dit is goed, maar dis een deel van die doopbelofte. Die doop is die Here wat vir die kind sê of vir die ouers sê, hoorie, julle behoort aan my en daarom behoort julle kinders ook aan my. So bring julle kinders sodat hulle ook in die verbond ingeneem kan word en dat dit ook openlik in die openbaar kan wees dat hierdie kind ook in die verbond ingeneem is. En 'n deel van die doop is waar ouers dan nou ook sê, "Oké, Here, ons sal ook verder gaan in hierdie gesprek is dat ons ook getrou sal wees omdat ons u kinders is, sal ons ook ons kinders leer in u wil en in u woord en in die waarheid en in die kennis." So die verantwoordelikheid lê by die ouers om seker tot op 'n sekere tyd om seker te maak dat hulle kinders in die geloof groei. So geloofsgroei van kinders is die verantwoordelikheid van ouers vir 'n deel van hulle lewens. Dan op 'n stadium wanneer daar belydenis van geloof afgelê word, dan vat die kinders selfverantwoordelikheid vir hulle geloofsgroei van daar af.
Sê hulle amptelik, ek vat self verantwoordelikheid nou vir my geloofsgroei, en so. So, niemand vat ooit verantwoordelikheid vir ons redding nie, dit is, ons vertrou die Here Jesus daarmee, hy red ons, maar ons vat verantwoordelikheid om te bly groei in die geloof, saam met medegelowiges, diensbaar te wees, en liefde te leef, en al daai. So, vir die eerste deel van ons lewens, is die ouers verantwoordelikheid om daai geloofsgroei te doen. Dis 'n belofte wat ons vir die Here sê, is Here, ons sal ons kinders laat leer. En Johan Smit het eendag een ding gesê, wat vir my vastgesteek het, al in 2009. En dit was, die Here gaan nie eendag vir ons vra, het jou kind eerste span rugby gespeel, het jy jou kind die geleenthede gegee om die beste akademie te kan doen wat hy kan, het jy jou kind op elke toer gestuur wat jy kan, het jy vir jou kind die beste speelgoed gekoop nie. Die Here gaan vir jou vra, ken jou kind my? En daai verantwoordelikheid lê by die ouers, om te sê, maar ek is verantwoordelik daarvoor om seker te maak dat my kind vir die Here ken, dat my kind in 'n lewende verhouding met Jesus Christus is. Ons met ons kinders, die ander het nou die aand, maandag aand so mooi vir jou gesê, en ek het nogal hiervan afgeloop en dit vir my kinders dadelijk gaan vertel en vir hulle gesê, ons moet ons kinders leer dat as die wêreld rondom ons die mekaar raak en as die wêreld rondom ons donker is, dan moet ons vir hulle sê, maar ons het die lig van Jesus wat op ons skyn en ons moet daaraan vashou, ons het hoop en ons moet aan die hoop vashou en God is by ons en ons is geskep en ons lewe in 'n tyd soos hierdie met 'n doel en God is hier saam met ons en hy loop hier saam met ons en maak saak die mekaar die wêreld is nie. Ons moet ons kinders leer om daai saam met die Here lewe te leef. En dis deel van ouers se verantwoordelikheid wanneer dit kom by die verbondsbeloftes, om die beloftes wat God vir ons gegee het en vir ons kinders gegee het, vir hulle so te leer dat hulle in vertroue en in geloofsvertroue in veiligheid in die hande van die soewereine God kan leef. Willem, jy het ook al vir my genoem dat 'n gesonde huis is eintlik 'n gesonde gemeente. En daarom het ons agtergekom die ouers wat sukkel, hulle wil graag beter toerusting kry. Jy het al bietjie my daaroor gepraat oor kursusse. Praat bietjie daaroor met ons. So, 'n groot leemte is dat is, en ek dink dis 'n leemte soveel soos wat dit net ouerskap is moeilik. Ons kan nie vir mekaar jok daaroor nie. Geen kind kom met 'n handleiding nie en niemand so goed soos wat ons ouers ook partykeer was. Is ouerskap net altyd 'n moeilike ding, want jy het 'n prentjie van hoe jy jou kinders wil grootmaak en dan word jou kind gebore en dan in die konteks waarin jou kind gebore word en jou huisgesin en jou huwelik en jou situasie is heeltemal anders as wat jou ouers sin was en ewe skielik voel dit vir jou dit wat jou ouers jou geleer het van kleins af pas net nie meer in die wêreld waarin jy nou leef nie en dis net vir jou moeilik en jy is oorval en jy's so in hierdie ding in dat jy nie meer van buitekant af kan sien hoe om jou eie kinders groot te maak nie, en ek worstel nou self ook in daai fase van my lewe met dit. En ek dink om ouerskap leiding te gee en vir ouers te help en toerusting te gee wat om hierdie werk verantwoordelikheid wat ons het net beter te kan doen, sal altyd goed wees. Of jy 'n goeie ouer is in jou eie oë en of jy 'n slegte ouer is in jou eie oë, maak nie regtig soveel verskil nie. Ons moet altyd net weet ons is net goed genoeg ouers as ons soveel leer by mense wat ons kan, soveel as wat ons kan, om so goed as moontlik ons kinders groot te maak tot eer van die Here. Daarmee wil ons eintlik nie sê, ouers het toerusting nodig omdat hulle onbevoeg is nie, maar ouers het toerusting nodig omdat dit altyd goed is. En die kursusse wat ons aan dink, verlede jaar het ons met die Great Co-Lab, is 'n groep waarin ons deelgeneem het, en baie van die tieners wat verlede jaar deelgeneem het, en ouers met die laaste reeks wat ons in die aand gedoen het, weet nou van dit. Maar die Great Co-Lab is eintlik 'n groep gemeente, 'n groepe gemeentes wat saamgekom het en gesê het, maar kom ons doen online bediening. Het ons 'n ouerskap kursus laat aanbied deur Cassie Carstens met daai 'n generation, 'n fatherless generation en ook daai Mother's Love. The world needs a father and mother's love. Daai groeperinge. Saam met hulle in samewerking met hulle het ons kursusse aangebied vir ouers met kinders in verskillende ouderdomsfases, van 0 tot 6 en van 7 tot 12 en van 13 tot 18 en van 18 af op tot by 21, 23. En ek het dit als op video ek wil saam met die ouers hierdie jaar in daai ouderdomsgroepe by mekaar kom en sê, kom ons kyk weer hierdie video's en kom ons praat hieroor, want nie almal kom daai tyd deelneem nie, en almal gaan ook nie dalk nou kan nie, maar dis van die goeie is om te sê,
Vir die ouderdomsgroep is hierdie die belangrikste temas in hulle lewe nou. Of het is vriendskap, of het is geloofsontwikkeling, of het is identiteitvorming, of het is uitdagings, of het is wat ook al. Verhoudings met die andere geslag, daar is gesprekke wat bij elke ouderdomsgroep specifiek op hulle gefokus is. En het was verskriklike goeie inhoud in die kursus. En om die video's deur te kyk, saam met ons ouders en te sê, kom ons praat in jou ouderdomsgroep, jy het nou kinders in hierdie ouderdomsfase, hier is die goed wat ons kan leer, kom ons het een gesprek hieroor. Dit is die een, een huwelikskursus is altijd een sinvolle ding om te doen, want geen gesonde gesin, of nee, wat ek dit nie so sê nie, wanneer ons gesonde huwelike het, gee ons kinders ook een baie goeie kans om gesond en volwassen groot te word. So, een huwelikskursus is altijd een goeie kursus om ook aan te bied, en ek wil baie graag, ons het nou sonnig aand, het ons weer een kursus met Cassie Carstens, waarvoor ons kan registreer, wat aan die begin is van een volgende reeks, wat ons dan ook met die tieners kan doen, en dit gaan oor een invitation, een great invitation, en dit is maar eintlik net om vir ouers te sê, hier is die belangrike goedes wat nodig is, en jy word genooi om deel te neem in dit. Ons wil jou as ouer nooi om te sê, maar wacht, jy het een groot verantwoordelikheid in die opvoedingstaak, jy het een groot verantwoordelikheid in die vorming van jou kind, sy geloofslewe, jy het ongelooflike geleentheid, maar ook een verantwoordelikheid, en ons wil jou nooi om deel te neem, om ook in jou kind op die manier invloed te kan hee, om jou grootste roeping, denk ek, as ouer uit te oefen, en dis waarvoor die kursus gaan, wat Cassie Carstens dan aanbied, en om daar deel te neem, en daarom gaan ons met ons ouers in gesprekke te hee oor dit. Ek denk, dis op hierdie stadium wat ek my plan vir 2021. Willem, ek denk, dis alles goed waar ons sinvol kan bid ook vanavond. Asseblief, net gestel nou, die kerke word nou weer toegemaak. Ons mag nou 50 mense kerk toe gaan, en nou, dis gaan nogal een uitdaging wees. Geef dit vir ons een bietjie riglyn? Ja, so ek moet eerlijk wees, oor die riglyn is ek amper so onzeker soos ons regering. Want ons het nou daar oor gepraat, gestel ons besluit nou, okay, goed, kom ons gaan kerke toe, en dan oor een maand of oor twee, dan is die derde vlaag op ons, en dan maak ons weer toe, en wat dan? En dan moet ons weer een aanpassing maak. So dit is regtig nogal moeilik om lekker 2021 te beplan rondom dit. So ek en my collega self het nog nie helemaal hierdie ding deurgepraat nie. Maar wat ons wel, wat belangrik is, is ons het verlede jaar, nee, ons het 2019, het ons met die kategese spanne, al die kategete saam, het ons mekaar gesê, verhoudings is ons verskriklik belangrik, want ons kan nie ons kinders leer in die waarheid en in die kennis, as daar nie een verhouding is nie. Een kind gaan nie in jou kategese klas omgee oor dit wat jy vir hom wil leer wat goed is, as hulle nie vir jou lief is, of jy vir hulle lief is nie. Daar moet een verhouding wees. Die verhoudings is vir ons een ongelooflike basis waarvan ons gewerk het, en ons het goed gedoen om goeie verhoudings te kweek tussen die kategete en die kinders. En ook in 2020 se begin vooral om verhoudings te kweek tussen die kategete en ook die kinders se gesin, se ouers. Dit is ons 'n belangrike fondasie waarvan ons kon werk. Hierdie jaar is daai fondasie vir ons 'n klein bietjie uitgeruk. So op 'n manier wil ons probeer om daai kontak te kry. So hoe dit precies gaan uitspeel, weet ek nie. En of ons aanlyn materiaal gaan, of hoe ons aanlyn materiaal wil gee om kategese te kan gee, om ouers nog te kan help, is ook nog die finaliteit oor dit nie. Wat ons wel vanaand asseblief oor moet bid, is dat ons ouers sal deelneem in die proses. Ons het verlede jaar net gesien, ons het ons ouers geweldig baie nodig, wanneer het kom by verdere kategese in 'n jaar soos verlede jaar, en wat al hierdie jaar nog erger gaan wees. En dit is, ons maak baie moeilik contact met ons kinders en met ons tieners online, met die online bediening. Het is baie moeilik om hulle daar te kry. Ons sien het landwyd, is dit nogal een uitdaging. Mens kan nou vir hulle ongelooflike shows probeer aanbied, en die beste editing type materiaal en muziek op video vir hulle kry. Maar steeds moet julle kry om daar te gaan sit voor die skerm om deel te neem met dit. En dit bly die moeilike deel, want hulle kan net uitgaan en eerder een game speel, of uitgaan en eerder iets anders doen.
En ons het ons ouders nodig om eindelijk die gesprek en die proces bij die huise te faciliteren. So as ons ouders nie deelneem in hierdie proces nie, dis waar die Great Invitation gaan, is om te sê, ouders, jylle moet deelneem, want jylle kan die verskil maak, ons sal jylle help, ons sal jylle toerusting gee. As jylle nie deelneem nie, dan verloor ons hierdie, dan kan ons hierdie generatie eindelijk baie verloor. So, die riglyn wat ek nou het, is ons moet bid dat ons ouders in hierdie tyd die verantwoordelikheid saam met ons sal neem om die pad te loop. Maar dis eindelijk omtrent wat ons nou het. Willem, verskriklik, dankie. Dankie dat jy met ons hieroor gepraat het. Doen vir ons een gebed en dan vraag jy vir ons die seën voor ons begin. Reg, kom ons maak ons oop toe. Heere Almagtige God, u weet wat lê voor ons hierdie jaar en u weet, ons kan nie hierdie pad loop sonder u nie. Ons wil eindelijk soos die Israelite sê, as wat Moses ook gesê het, Heere, as u nie vir ons vooruit gaan nie, dan gaan ons nergens nie, dan trek ons nie. Dan sit ons in ons huise, dan maak ons vast op een of andere manier, maar ons gaan nergens voordat u nie saam met ons gaan, voor ons gaan gaan nie. En ons bid het ook vir ons jeugbediening, ons bid ook, Heere, dat u vir ons hier leiding sal gee en vir ons voor sal gaan. Ons bid dat u vir ons weer in ons harte op nie die vlam sal kom aansteek. Ons het baie keer hierdie lewensideaal gehad voordat ons met kinders in ons lewens begin het, is oor hoe ons gesinslewe gaan wees, hoe ons huwelikslewens gaan wees en hoe ons ook met ons gesinne hierdie pad gaan moet loop, hoe ons die leiding gaan neem, geestelike leiders van ons gesinne gaan wees en hier en nou waar ons in 'n fase is, waar ons kinders het en waar ons in die huwelike is het die uitdaging beteken van ons so groot dat ons terugsit en vergeet van die ideale wat ons gehad het, wat ons saam met u hierdie pad wou loop. En ons bid dat u gees weer opnuut hierdie vlam in ons harte sal aansteek en weer opnuut vir ons sal kom lei en kom help om weer daai leiding te neem in ons gesinslewens, daai leiding te neem in ons huisgodsdienst, daai leiding te kom neem in ons kinders se geestelike groei en die verantwoordelikheid te vat om 'n voorbeeld ook te wees van iemand wat regtig tyd maak met u, 'n dissipline het van bybelstudie en stilte tyd en ook so 'n voorbeeld te wees van ons kinders. Here, ek bid dat u vir ons gemeente sal help om in hierdie tyd ook met wysheid op te tree en in hierdie tyd ook met liefde op te tree teenoor ons naaste en ander. Here, ek bid dat u vir ons sal help ook vanaand, wanneer ons gaan saam bid, dat u deur die gees op ons harte sal druk, dit wat u wil hê ons moet hoor, sodat ons ook hierna kan weet, ons loop die pad agter u aan, en u loop saam met ons, langs ons en voor ons, en Here, u ken die toekoms ook, en u sal by ons wees. In Jesus naam, amen. Amen. Baie dankie. Dankie vir jou tyd vanaand. Ons gaan morgen aan met Stevie gesels oor ons finansies. Ons sou gisteraand het gedoen het, maar dit was baie deur mekaar. Vanaand gaan ons dan kyk na Matteus 5 vers 6, deel van die bergpredikasie, deel van die saligsprekinge, en die saak waar ons kyk is vers 6. Salig of geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle gaan versadig word. En met hierdie gedeelte wou die Heer Jesus vir ons wys, daar's baie duidelik 'n ander waardestelsel binne die koninkryk. Kom, ek probeer dit met 'n illustrasie vir jou net 'n handvat sal gee om dit te onthou. 'N boer het op 'n baie gereelde basis 'n pond botter aan die bakker verkoop. En wat gebeur het, op 'n dag het die bakker besluit, maar hy wil daardie pond botter weeg. Is dit regtig 'n pond? En toe hy dit weeg, toe is hy baie omgekrap, want dit is nie 'n pond nie. En hy is toe baie kwaad en hy dagvaar, hy laat die man dagvaar om voor die hof te verskyn. Die landros het die boer gevra of hy enige manier het om daardie botter te weeg. Toe sê hy, edelagbare, ek is maar 'n baie eenvoudige man. Ek het nie al die beroemde maatstawwe en al die mates, maar ek het 'n skaal. Hoe sê hy, nou hoe weeg jy die skaal? Wat weeg jy op die skaal? Toe sê hy, ek vra elke geleentheid vir die bakker, hy moet vir my 'n pond brood gee. En dan vat ek precies daardie pond brood en ek maak precies dieselfde gewig daarvan. As ek op die skaal sien, dan gaan gee ek dit in botter vir die bakker. So as iemand geblameer moet word, is ek nie seker dat dit ek is nie. Nou weet jy wat ek daarmee vir jou wil sê, daar is 'n ander waardestelsel. Dit is maklik om uit te deel, dit is nie altyd so maklik om dit toe te pas nie. Nou weet jy, dit is wat ons ook vanaand gehoor het, dit is maklik oor andere mense se gesinne te praat,
Maar ik wil hê jy moet vanaand ook as jy voorbidding doen, ook saam, nie net op jou gesin nie, maar ook die mense rondom jou na die Here toe bring. Nou die saligsprekinge, hierdie eerste deel van die bergpredikasie, verduidelik vir ons van die waardestelsel van die koninkryk. Jy sien daar is 'n saligheid, 'n gelukkigheid, 'n werklike gelukkigheid. Mense van die koninkryk, mense wat in die koninkryk lewe, hulle word gekenmerk deur iets, deur 'n honger en 'n dors. Nou weet jy, dat 'n honger en 'n dors of om gedrewe te wees, is nie vreemd nie. Inteendeel, die meeste mense jaag na iets in die lewe, en baie keer is dit die verkeerde ding waarna hulle jaag. Dink maar by hoe deur Jesus die gelykenis vertel van die ryk dwaas. In Lukas 12 vers 17 sê hy, 'n ryk man se grond het goed gedra. Hy het toe by homself gedink, wat moet ek doen? Ek het nie plek waar ek my oes kan opgaar nie. Toe besluit hy, dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek, groter bou, daarin sal ek my graan, my ander goed opgaar, dan sal ek vir myself sê, mens, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Hou op met werk. Eet, drink en leef lekker. Maar die Here het vir hom gesê, jou dwaas, vannag nog sal jou lewe van jou opgeëis word. Wie kry dan alles wat jy bymekaar gemaak het? Het dit wat het hierdie man gedryf? Hy wou besittings gehad. Hy wou hom kan geniet. Hy het nooit genoeg gehad nie. Hy wou meer en meer gehad het. En die Here Jesus sê, weet jy, was 'n dwaas. Die Here self sê, jy is 'n dwaas, dan vreeslik, as die Here sê, jy is 'n dwaas. Vannacht sal jou lewe opgeëis word, en wie kry dan alles wat jy by mekaar gemaak? So gaan dit met hulle, wat vir hulle skatte by mekaar maak, en die ryk is in die Here nie. Maar weet jy, dis hoe die wêreld is. Die mense in die wêreld, hulle soek na beroemdheid, na genoeg geld, dit voel hulle is in beheer. Hulle soek na dit wat hulle kan by mekaar maak. En dan dink hulle, dit bring hulle by 'n plek wat hulle alles onder beheer het. Maar daardie gedrewenheid is verkeerd. Want ek het nie mis die rede, hoekom is ons regtig hier? Jy sien die mense in die koninkryk, hulle word ook gedryf. Hulle het 'n sterk begeerte. Hulle soek daarna. Maar dis nie 'n materiële saak nie. Dis nie wêreldse eer en heerlikheid en besittings nie. Nee, dis wat reg is. Die ou vertaling sê geregtigheid. En wat in die koninkryk, jy kan dit vergelyk met wat op aarde vir jou kos en water is, vir die natuurlike persoon. Dis in die koninkryk wat 'n Christen dryf. En dis hoekom die parallel so goed is. Kyk, kos en water is nie maar net sommer daar nie. Dit is noodsaaklikhede. En so is dit wat reg is. Ek en jy weet, ons kan nie leef sonder kos nie. Ons kan nie leef sonder water nie. Dis onmoontlik. Net so onmoontlik is dit vir jou om in die Here se koninkryk te lewe sonder dit wat reg is. Mense in die Bybelse tye het natuurlik baie meer verstaan van honger en dors as wat ons doen. As die Bybel praat van honger en dors, dan gaan dit daaroor dat daar 'n dringendheid, 'n desperaatheid kom. Kyk, in die hart van die ongelowige is daar 'n gedryfheid na sonde, 'n honger na wat verkeerd is. Maar die Here in sy almag, soos die ons belydenisskrifte, hy raak 'n mens se hart aan. En dan verander hy jou hart. Hy verander daardie behoefte, daardie honger na wat verkeerd is, na die ware brood van die lewe. Dat jy 'n honger begin kry na wat regtig saak maak. Dink vir 'n oomblik aan die verlore seun se verhaal. Hy het 'n dringende behoefte gehad, oorheersende begeerte. Hy wou geld gehad. Hy wou skatte gehad. Hy wil die lewe geniet. Hy het 'n dringendheid daarvoor gehad. En dan gaan hy na sy pa toe. En hy dring aan op sy erfdeel. Dis my lewe. Ek wil dit hê. Ek wil daarmee maak wat ek wil. En dan weet jy, hy het alles vermors. Alles deur sy vingers laat glip. Toe hy alles gehad het, wat hy gesoek het, wat hom gedryf het. Toe hy alles gekry het, toe sy dol leeg. En uiteindelik, as hy daar dol leeg is, dan sê hy, hoeveel huurlinge van my pa in sy huis het nie genoeg brood nie. Ek het hier niks. Jy weet mos, hy daar gewerk vir 'n heiden op 'n varkeplaas. Dan besluit hy, is beter om huis toe te gaan na sy pa toe. En op daardie punt, sê die gelykenis, word sy honger verander. Eers was hy honger vir geld. Eers was hy honger vir plesier. Hy wou sy luste bevredig. Maar, en toe het hy later honger geword om van die varkekos te eet. Maar toe hy honger genoeg was om op te staan, kon hy die oorvloed by sy pa gaan geniet.
Weet jy, 1 Johannes 2 vers 15 tot 17 sê vir ons, jou behoeftes in die wereld gaan nooit versadig word. Johannes stel het so, moet nie die sondige wereld en die dinge van die wereld lief hê nie. As iemand die wereld lief het, is die Vader sy liefde nie in hom. Die wereldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar die wereld. En die wereld met sy verleidelike dinge gaan verby. Maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. En daarmee wil die skrif sê, hierdie wereld is net tydelik. Dit is net 'n droom. Jy gaan nooit bevredig raak met wat hierdie wereld vir jou gee nie. So hier aan die begin van hierdie wonderlike saligspreking, wil ek weer 'n paar vrae vra. En ek wil jou eerste plek vra, waarvoor is jy honger? Wat leer jy jou kinders? Waarvoor is ons honger? Wat dryf my in die lewe? Nou as jy net kyk hoe hierdie saligspreking inpas by die ander, dan weet jy, gelukkig is die wat arm van gees is, wat afhanklik is. Gelukkig is die wat treur. Gelukkig is die wat sagmoedig is. Want jy sien, jou ware sondige toestand, dan begin jy honger. Jy begin dors na dit wat reg is. As jy jou behoefte begin raak sien en weet, ek kan niks tafel toe bring nie. Ek het niks wat ek kan deur se guns mee wen nie. Dan wys dit vir jou, jy is nou 'n burger van die koninkryk. En daar is 'n mooi volgorde hier. Die vloei is eintlik so logies. Jy stop nie as jy besef, ek het niks wat ek kan bied nie. Jy kom juis om by die Here te kom ontvang. En net hy kan dit vir jou gee. So die tweede plek, die tweede vraag wat ek wil vra. Wat beteken dit nou om te honger en te dors? Nou wat reg is. Kyk, dis 'n intense begeerte. Die mense in die koninkryk is die mense wat dit wat reg is najaag. Dis wat hulle wil hê. Hulle soek nie in die eerste plek rykdom nie. Hulle soek nie in die eerste plek genesing nie. Hulle soek nie in die eerste plek dat hulle huwelike gesond moet word nie. Ja, daar's 'n desperaatheid in hulle lewe. Dis waarvoor hulle honger en dors. Baie meer as dit wat die wêreld vir hulle kan gee. In die derde plek. Wat wil jy reg kry met hierdie begeerte? Jy sien, dit sê nie vir jou, jy gaan gelukkig wees nie. Dis nie waarvoor jy honger en dors, dat jy gelukkig moet wees nie. Jy is honger en dors na wat reg is. En dis hoekom jy gelukkig en geseend is. Onthou toch, Christene soek in die eerste plek na geluk nie. Dis iets wat die Here gee. Hy seën die wat oorweldig is met die feit, ek kan niks tafel toe bring nie. Wat oorweldig is deur hulle sonde, wat treur daaroor. Hulle gevalle toestand, wat nederig is, sagmoedig is. Hulle soek na wat reg is. Hulle soek, weer wil ek sê, nie in die eerste plek om gelukkig te wees, of om geseën te wees nie. Dis dinge wat hulle by die Here kry. Die wêreld sou baie graag die pyn en die seer wou uitskakel. Maar ek en jy wil die probleem wat dit veroorsaak uitskakel. En daar is 'n groot verskil. Die man of vrou wat honger en dors na wat reg is. Hulle sien die sonde. Hulle sien hoe hulle eie rebellie, hulle van die Here skei. En dan weet hulle net die Here kan dit verander. Hierdie persoon begeer dat daardie skeiding moet beëindig word. Hulle wil graag hê dat die seën van die Here saam met hulle moet gaan tot in ewigheid. En dis waaroor dit hier gaan. Mense gaan nooit na die Here Jesus toe draai net omdat hulle 'n gelukkige lewe wil hê nie. Hulle gaan na die koninkryk toe kom as hulle verstaan, ek moet soek dit wat reg is. Nou die taal wat hier gebruik word is so ryk, daar is soveel insigte, wat so belangrik is. Kyk, as jy gered word, dan word jy regverdig verklaar. Die Here behandel 'n Christen, asof hy Christus se lewe geleef het. Daardie wat reg is, wat Christus gedoen het, word op jou rekening geplaas. Hy het dit volmaak kom doen, al het jy dit nie gedoen. En nou moet ek my lewe bring, in lyn met hierdie geskenk wat die Here vir my gee. Wat dit beteken is, ja, ek word aanvaar in Christus. Ons sê ek word toegereken. En daarom streef ek nou na heiligmaking. 'N vierde vraag, wat is die gevolg? Deur Jesus sê, jy gaan versadig word. As ek hierdie wat reg is begin najaag, bring dit 'n tevredenheid. Dit versadig jou. As jy dit begin soek, gaan jy dit kry.
Nou, hierdie woord, versadig word, was een woord wat hulle gebruik het as hulle diere kos gegee het. Daar die diere voedsel, dat hy versadig is, hy gaan le, hy herkou. As jy na die Here toe kom, jy soek dit wat by hom reg is, gaan jy dit kry. In Christus is alles vir jou. Weet jy, die Here gaan het vir jou gee. Jy dink sommer dadelijk aan daar die woorde in Psalm 23. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Een beetje later sê hy, my beker loop oor. As ek dit najaag, gaan jy raak sien. Die Here gee dit vir jou oorvloedig, tot op daar die dag, wat ek gaan wees soos wat hy is. 1 Johannes 3 vers 2 sê, ons weet dat wanneer Jezus kom, ons soos hy sal wees. Jy gaan daar die dag om in sy oog kyk. Ons sal hom sien soos hy werkelijk is. En daarin lê ware geluk. Een laaste persoonlijke vraag. Hoe gaan ek nou weet? Ek honger en dors na wat reg is. Daar die gerechtigheid wat ek net by Christus kry. Nummer 1. Het jy al raak gesien? Jy kan niks tafel toe bring. Dat is niks wat jy doen wat maak dat die Here jou nou moet beloon nie. Kan jy saam met Paulus sê, ek ellendige mens, wie gaan my aanraak? Kry jy ook die ervaring, my beste pogings is nie goed genoeg nie, dat jy kan voel, ek skiet altyd tekort, is ek hartseer daaroor, treur ek daaroor, dat die Here so in die skande gesteek word. Weet jy, die vraag is, is ek ontevrede met myself? En as jy dit kan sê, weet jy, dan gaan jy kan raak sien, maar jy is een koninkrykskind. Ek gaan verstaan, daar die ontevredenheid in my hart, ek het dit nie in myself nie. En so dat ek groei as Christen, kry ek een groter honger na wat reg is. Dis asof ek nader aan die lig beweeg, ek raak al meer bewus van die vuilkolle op my kleren. En daarom wil ek hê moet vanaand raak sien. Dis een vreemde manier van leven. Dis een ander waardestelsel. Hoe langer jy as Christen leef, hoe meer jy met die Here saam lewe. Dit is so, ek doen minder daar die opsigtelik verkeerde dinge, maar ek kom achter, dit is net Jezus wat my kan versadig. Een tweede vraag, kom ek achter dan, dat hierdie dinge van hierdie wereld my nie kan bevredig nie? Kom ek achter, tyd gelede ja, het daar die dinge, was dit die dinge waarna ek gejaag het? Ek het gedink, dit was wat baie belangrik is. Ek wil daar die doel wat ek bereik. Wat het ek nou uitgevind? Soos wat ek Jezus najaag, dit wat reg is, honger en dors na wat hy vir my kan gee, sien ek raak, die dinge het nie eintlik regtig invloed nie. Een laaste opmerking, het jy al raak gesien, dat ek daarom een groter honger het vir die woord. Ek wil meer tyd met die woord spandeer. Dis waar ek my honger en my dors kom les. As jy wil weet of jy honger en dors, dan gaan jy definitief sê, ek wil graag tyd in die woord spandeer. Het jy die Here se woord lief? Hou jy daarvan om dit te lees? Het jy 'n stilte tyd wat jy gevoed word? As jy hierdie ding verstaan, gaan jy raak sien. Daar's 'n honger en dors na meer as wat die Here alleen vir my kan gee. En ons gaan nou vanaand oor 'n paar sake saam bid. En ek wil hê jy moet na hierdie paar punte kyk wat ek op die skerm geplaas het, en ek wil vir jou vra, moet dit nie aframmel nie, ek wil jy in jou huis moet saam bid hieroor vanavond. Kom ons bid dat die Heer vir ons hy ware honger en dors sal gee, want dit gaan beteken, een klomp dinge, jy gaan besef hoe belangrijk dit is, jy gaan met jou kinders daarover praat, jy gaan jou eie stilte tyd, is baie belangrijk sien, kom ons bid vir gehoorsaamheid aan die Heilige Gees, want dis hy wat dit vir ons gee. Ons het vanavond gehoor hoe belangrijk is verhoudings, verhoudings in ons huise. Weet jy, dit is so'n sleutel in die kerk, in ons gemeente. Kom ons bid dat ouers hierdie taak ernstig sal opneem. Ek wil ons bid vir ons sonnaarskool, vir die personeel. Moet jy gehoor ook vanavond, hoe moeilik is dit die program van die gemeente? Ons doen als aanlyn, en ons het nou gehoor, daar gaan die derde vlaag binnenkort kom. Jy weet hoe moeilik is hierdie program. Kom ons bid een bietjie ook vanavond na buiten toe, werklooses, dat hulle werk sal kry. Kom ons bid vir hulle wat siek is, wat mense verloor het in hierdie tyd. Kom ons bid vir die inentingsveld toch. Weet jy daar soveel, ek kan nie anders as om het fake news te noem nie. Kom ons bid oor hierdie saak.
En ek wil ook hê dat ons moet saam bid oor mense wat skade gekry het met die baie reën. Ons is so dankbaar vir die reën. As jy vanaand in 'n sinkhuis moes gebly het, kom ons bid ook vir hulle. So ek wil nou hê dat jy saam met jou gesin sal bid en as jy klaar is, kan jy doodgewoon uit hierdie vergadering uitbeweeg. Daar staan die leave knoppie, jy kan hom druk. So kom ons gee geleentheid dat julle sal saam bid. Baie dankie.